Look. Bees are really. Dis nou die permis. Ja, kon jy daar sy meet en dan blaas jy maar so. Ja. Dan moet ons wag tot al die korantpapier nou wegbrand. Want anders is stol hy. En as hy stol, dan het jy 'n probleem. Definitief. Oké. Ja. So ons gaan 'n lekker groot rukkie probeer maak hierso. Dat ons mooi kan werk. Voor. Anders is die sirkel nie so styf kon toemaak nie. Ek gaan aan die kant. Sorry. Want as jy aan die ding begin vat, dan hy so gemaak dat hy sal die hele rampie beweeg, jy sien? En dan kom almal uit. So ek druk in my lyf teen die ding, dat hy nie... Dat hy ons skit nie. Dat hy ons skit nie. Jy sal sien as ons om... As ons om toe maak. Dan gaan dit 'n ander story wees. So good. Yeah, so far so good, né? Ek was nou die ander dag hier. So ek sal moet. Altoe van hierdie afval. Hierdie is nou 'n nuwe soeper wat hier op is. Okay. Was daar niks hier, né? En ek het nou die hening hier uitgehaal die ander dag. Ja, ek ken die story. Maar as jy hier so sien, gaan nou vir jou wijf. Probeer nie meer by dood maak hier so nie. En daar is die bykies en die hulle gaan nou broed hier in sit. Die byk, die ding het nou opgeskuif. Nou as jy kyk, hy is met die hellinkie in. Dit is hoe die hening daar binnen bly. Okay. Goed. En hier so is die propolis. Die toeriste, ons propolis, hulle koop het so soetkoek. Kijk, hierdie beveg bakterie en allerhande goed. Okay. En omdat het in die berge is, krijg ons meer sonstraal hier. En is meer effectief. Kijk, is hier recht nou. Nou gaan ons naar die onderste gedeelte toe. Dis is nou waar die koningin bly. Okay, so bietjie. Dit is nou een grote rampie, dit is nou die broedchamber. En dan sien alle hening wat hulle nou daar ingesit het.
Dis maar. Ek gaan gou omdraai vir jou. Nou daar. Vas hy wanneer is wie swaar. Daar is bybrood. Bybrood wat ek van praat. Daar binne in. Dis nou die styfmeel, nê? Hulle sit daar binne. En dit word nou die... Die bybrood, hulle bak dit. Tuurlijk, ja. Oké. Ek gaan nou gou vir die larwes wys. In die ander gedeelte. Het is allemaal rustig vandaag, maar... Voor een of andere reden. Daar is die larwes nou wat toegemaak het. En daar gaan die jong bij uitkom, dan gaan die bijbrood eet, sien jy? Ons gaan een beetje kyk hierso, of ons dalk die koningin kan sien. En dit is hoe hulle die ene koek bou, hulle hang so op mekaar en dan sal hulle die wax afskei. Dit is hoe hulle die koek in hulle reguit lijn bou. Okay. Ek gaan net gauw probeer kyk vir die... Waar ek die koningin miskien in die hande kan kry. Daar was een beetje met stijfmeel op. Oh, waar is hy nou daar? Zo. Oh, daar is het weggevlieg. Daar is al hommel bij. Ja, ja. En hier zo is ook baie stijfmeel, so dit beteken hulle gaan een vidaal baie jening maak. Ek weet, die koning gewin nie aan die kruin, zo. Dit is nie op daar ene nie. Hoe langer jy vat, jy sal sien hoe meer agressief laat. Ons paard met stijfmeel. Nou, goed. Daar is een beetje met de stijf mee op, zie je? Op z'n aflieg zijn we weg. Oké, waar is die? Kijk maar die volgende rakkie. Er was baie stijf mee in die omgeving. Dit beteken ons goeie nies voor ons. Kom! So, reguit lijn. Nou, baie mooi voorbeeld. Baie, baie mooi voorbeeld. Daar is die koningin, daar is hy, daar is hy, daar is hy, daar is hy. Daar is die koningin, sien jy? Daar is die koningin. Ek doen gauw omdraai. Ja. Daar is die koningin. Heb jy al gesien? Waar is hy nou? Daar is hy. Waar is hy jong? Kan ek op het? Hoe? Nee, dit is die hommel daar. Dit is die hommel daar? Ja. Ga naar boer, de hommel. Dit is de hommel. Oké. Ik ga weer komen. Oh, zijn er weer, man. Dat is een paar secondes. Een paar secondes, dat is er niet al was. Daar zijn.
Jy kan nie vat as hy. Of op jy ding jy dat loop goed. Ja, ek moet nou nie verloor nie. Waar is hy nou? Het weer teruggegaan het. Kom weer om die kant in. Waar is jy? So it's definitely an eerie bondel he saw. Daar sy. Sien jy? In die middel daar. Sien jy? Daar kom sy. Daar sy. Sien jy? Daar groter daar. Ja, daar sy. Daar sy nou. Daar sy. Sien jy? Daar sy. Maar nie verloor nie. Waar is hy nou? Daar gaat sy. Daar sy. Sy is nou vol hier, denk sy is nou die movie in. Weet jy? Nou, blie. Daar.